Wat is span van mens? Oké. Kan ik voor jullie kreet in hoor? Geel, kan ik jullie kreet hoor? One, two, three, four. Nou, we hebben een probleem gebracht. Baie dankie dat julle so lekker deelgeneem het aan ons kompetisie en onthou dit maak nog nie saak wie gewen nie. Julle is almal wenners. Geelspan, julle klap nou vir al die ander spanne hande want hulle